Wow. Great, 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 great. Ek moet sê baie dankie vir die geleentheid. Hier waar ek staan, lyk julle amazing. Ek kan sien die toekoms blink aan die kant en ek kan sien die hande wat hierdie toekoms gecreate het. Julle is satisfied. Julle voel goed, want julle handewerk blink met trots. En ek voel trotser, so voel die hele skool. Want dit is harde werk om hulle hier te kry. En ons nog nie klaar nie. Hulle was nou halfpad. So die res van die werk lê nog voor. Nou soos julle gehoor het, ek se volle Graaff-Reinetter. Letter by letter. So ek is baie trots waarvan ek kom, want ek het baie goeie onderwysers gehad. So as Brian Davids op die oomblik julle president. Nou vir die wat nie weet wie ek is en wat ek is nie en waarvoor die president staan nie, het ek my hele toerusting gebruik. Maar dis nie wat ek op die oomblik gaan gebruik nie. Ek gaan daar die wiegie gebruik. Dit is my topic for you and parents. Die president se kombinasie van twee karakters. Die laaste man as 'n gevangene en jou eerste man as die president, Cyril Ramaphosa. Daai is jou eerste man. En as ek praat van jou eerste man, beteken dit sy vrou is ook die eerste vrou. Sy kinders is die eerste kinders. Die hond en die kat is ook die eerste hond en kat. So alles wat saam die president gaan, staan vir eerste. Nou kom ons gaan die kant toe. Hier praat ons van bandiet. En aan die kant praat ons van krediet. Sodra die bank hoor jy was 'n bandiet, dan sê hulle, ons gaan jou weer bel. Hulle gaan jou nooit bel. Maar sodra die bank hoor jy het krediet, dan sê hulle, ah, die manager wag vir jou. Want bandiet is waarmee ek werk vir 38 jaar. Ek ken 'n bandiet voor tot agter, op en af. Ek kan dit sy aankom, kan ek al sien. Waar toe gaan sy mind? Ek kan al sien die man wil Sabella. Maar die nommer gaan nie werk nie. Want ek werk met 'n ander nommer. Ek werk met 'n eksamennummer. Ek werk met 'n ID-nommer. Ek werk met 'n huisnommer. Ek werk met 'n besigheidsnommer. Daai is die nommers wat aanvaar word. Nie die nommer van die 6 en die 8 wat ons kinders so aanhang nie. Daai is die nommer wat jou langer in die tronk hou. Tot daar waar jy SASSA geval is. Nou wil hulle jou huis toe stuur. Ons wil nie van die nommer hoor nie. Matrikulante, agter, julle is ook mos gaste. Ek sê maar net, indien jy in die kant belangstel, jy gaan nie verder kom nie. Maar jy sal ouer raak. Definitief. Maar julle, die toekoms van môre. Binnekort moet die president soek wie gaan die plek vol staan nie. Binnekort moet die president kyk wie gaan die plek van my vol staan. Maar om die plek vol te staan, het jy karakter nodig. Jy het integriteit nodig. Jy as 'n VIP as jy in die outfit staan. Values, integrity, principles. As jy dit het, nie, moenie eens aan dink nie. My tyd kom morsie. My harde werkie. En terwyl ek gaan besig raak, listening is a skill. Nie net sê ja nie, gaan julle vra. Wat het ek gesê? Om te kyk, het jy geluister? En kyk hier, ons praat van listening. Listening beteken al jou skills, al jou sintuie trek in dieselfde rigting. Jou oor fokus, jou oë fokus, jou Dat beteken dat jy nog nie leadership het. Leadership, jy moet patience hê. Jy moet knowledgeable is. En as jy nie is nie, gaan lees op. Maar jy kom terug na die student toe en jy sê vir hom A, B, C is die antwoord. Daai is leadership. Nie net wegwys nie, ek kan ook wegwys, wegwys, wegwys en as dit uit by die deur wys. Leadership is baie duur. Julle is prefekte. Jy moet kan die sous werd is. Die vraag is jy sous werd? Jy moet vir jouself vra. Al gaan jy hoe? Die vraag is, in slaap, leaders moet uitgerus is. So laat nag TV kyk of lê my loop in die aand rond. Middernag. Juffrou, julle moet kyk, lê my die kinders kom hier nie huis toe. Hoe moeg is hulle? Hulle is moeg. So as ons waak teen dit, jy moet introspection doen op jouself. As ek hy balkie werk en as die naweek aankom, is dit so sport. Jy's 'n sportman op die veld en jy's 'n sportman af van die veld af. Moenie nou eens buite die skool is as jy nou jou ander kal is. Buite die skool is jy heeltemal 'n ander karakter. Dan is jy nogal nie wat ons gedink het jy is nie. So gee aan die badge, is die regte ding om te doen. Hy badge is te swaar vir jou. Hy badge is way te swaar. Soos jy loop en soos jy praat, gee in, gee in. Gee in, moenie skool se naam staan in morsie. Gee in. Van die leadership wat jy nou het, gaan jy tot in 'n company vat. Hoe dink jy hoe ons staan voorman in die werk? Gaan ek vra vir Volkswagen hulle, vir Goodyear wat toe is, hoor hy kom, hy gaan nou weer oop een van die dae. Dink jy 'n voorman word net so 'n voorman? Die mense gaan kyk op jou history. Gaan hulle deur jou CV. Ja, prefect. Ja, hoofseun, hoofdogter. Ons nooi hom na 'n seminar toe. Jy hoor net daar tussen die groep, jy word uitgehaal. Die man in my beroep, waarvoor soek die mense jou? Nee, HR het my geroep. Waarvoor soek hulle? Nee, hulle gaan my op 'n leadership kursus sit in Germany en dit. Jo, Germany, my bro. Ja, so hoekom kies hulle dan vir jou? Jy het vergeet jou CV sê jy was 'n prefect. Jou CV sê jy was 'n hoofseun. Hulle gaan terug in jou history. Maar hoor, as 'n nuwe ding, mamma en papa. As 'n nuwe ding van jou jou posisie daal. Social media. Social media sê as jy gemors of as jy opreg, ha, gaan hulle sien. Jo, kyk hoe staan hy hier met die hele se biere, nog hulle, kyk hier, nog hulle six pack en wat op social media. Die managers gaan in en hulle gaan kyk jou profile en ha sien hulle jou true colors. Daai CV as maar net 'n smoke screen. Hier is die regte CV. En julle het hom. As ek nou moet vra hoeveel van julle volg die president, ek wonder hoeveel hande gaan opgaan, seker een of twee. Regte goed moet gevolg raak. Maar as 'n boeta nou omkrap, hy maak jou hond dood en hy hang twee mense op, 2.5 miljoen nou vandag nog. Maar bad news, hy gaan net so. Maar regte goede, nee wat, julle scroll net so deur dit. Hy praat, jy sê bek warm, gaan hulle verby. O, oh, jy die president, hy so, een sê glad op Facebook of wat op TikTok, hy weet seker nie wat se kant wil hy wees nie. Was weer die confused man, hy weet nie wat se kant nie. Jong, wie is die, wat se kant is die man? Omdat hy nie die agtergrond het nie, omdat hy nie die diepte het nie, omdat hy nie 'n eagle gesindheid het nie. Lees regte materiaal, man. Amper vra ek nou, wie kyk die kaalboeke? Wie lees hy kaalboek waar die mense so kaal staan? Ja, hy is mos die boeke, sagte pon. Nee, mamma is maar net sagte pon. Ja, dis jy my kind, ag, los die kind 'n sagte pon. Mamma, mamma, het begin by die sagte goedjies. Jy sien van die meisies wat 'n dop vat. Hy ciders, hy sagte ciders. Ooh, mamma, nee, hy maak niks in my ma se koeldrink die. Hè? My kind, toe sê jy, nee, is koeldrink my ma, wat gaan jy so aan? Here, hier kom die kind in die huis in. Here, Marita, wat gaan daar nou aan? Ai, my ma, weet jy wat gaan nou aan nie? As hy sagte goede, nee, is seker hy sagte goede, wat jou nou so hard maak. Van sag na hard toe. So jy moet wakker slaap, ouers. En moenie dat die kind die huis regeer nie. Hy is 'n prefect hier, maar as hy by die huis kom, dan skop hy die deur oop. Dan bewe julle net so. Ja. Dubbelstandaarde, dubbelstandaarde. Ek weet, nie almal wat hier sit gaan na my luister nie. Die helfte gaan sê, ag, sy bek praat nie maar so warm. So right. As so right. Ek het my goeie dae gehad. Ek deel maar net. Maar as hy self oopkap en hier staan jy sê, "Ai, jenne, Makati. Wat maak jy?" Nee, meneer. Ek is daar by 'n tavern gevang. Ai, is jy nie die prefect gewees nie? Ja, meneer. En nou, is met 'n ongelukkie, meneer. Hey, nog al 'n ongelukkie. Nu ons gaan jou toesluit binne 'n ongeluk. Jy is 'n ongelukkie. Ons gaan jou in die ongeluk toesluit. Maar waar hy manskappe vir jou? En hy bandiete stel nie belang as jy 'n as, en wat is jy nie prefect nie. Nee, hier is ek die prefect. Ja, die bandiete sê so, chief, Ek is die prefect. So ek wil hê julle moet ons lead. Want die hand wat die wiegie roer, is die hand wat die wêreld regeer. Julle gaan die wêreld regeer as gevolg van die hand. So julle moet seker maak dat die wiegies bo uitkom. Universiteit wag nou vir julle. Nou moet jy kan wys, as jy nou meer hulpie, jy moet nou leer om jouself te kan help. En as haar waar ons gaan sien. Wie? Het julle geweet? Wat maak sperms? Julle mos 'n sperm gesien. Girls, ken julle van sperms? Saad. Soos van seks praat, daar is mos saad betrokke. Weet julle, daar's oor die miljoen sade wat hardloop om die president te wees. Hier staan ek. Net een saad het gemaak, hier staan ek. Net een saad het gemaak, hier sê julle. Die anders het dit nie gemaak nie. Daai is jou eerste reis. Toe hardloop julle deur primary school. Toe maak julle het. Hier hardloop julle nou deur hoërskool en kyk waar is julle. Mamma, julle kan julle hand gee. Dat julle het sterk sade na vore gebring. En kyk, daar sit julle saadjies. Hulle wil van kindsbeen af, toe hulle klein was, graad R. Kyk waar is hulle nou. Daai sperms is determined sperms wat hier sit. Is wenners die. Soos om so sperms die nie. Die is wenners. Nee, die sperms gaan swem. Hulle deur graad 1, 2, 3, 4, 5, 7 gaan. Toe swem hulle. Hulle klaar deur matriek. Hulle gaan nou deur matriek ook swem. En die sperm wat uitval. Oh, Here mamma. Die sperm wat halfpad doodgaan. Hy het dit nie gemaak nie, hoor. Shame.